Goeiemôre, dankie dat jy weer vanmôre ingeskakel is en ek gaan aan hierdie week met die reeks van die woordjie Sela, né? Daai woordjie Sela beteken ons moet stop en ding wat God vir ons wil sê. Kom ons gaan skrifte sommer vinnig. Psalm 24 vers 10 sê: "Wie is dan tog die Here koning? Die Here van die leerskare, hy is die Here koning." Kyk hoe mooi verduidelik die boodskap vertaling. Die boodskap vertaling sê: "Wie is hy presies?" Met die hoofletter A, wie is God? Het baie, ons word baie keer geconfronteer met die vraag, wie is God? Wie is God rarig? Wat doen hy rarig? En kyk wat sê hy, hierdie machtige koning, dit is die Heere, niemand is sterker as hy nie. Niemand kan eens naast en by hom kers vasthou nie. Hy is die koning, Sela. Wie is God? Wie is die God wat jy aanbid? Wie is die God wat vandag saam met jou gaan? Wie is die God wat in die middel van jou krisis saam met jou is? Wie is die God wat elke dag tyd met jou spandeer? Wie is hierdie God? Hy is die erekoning, sê die Bybel. Hy sê, dink bietjie daaroor, herinner jouself wat hy is die erekoning. In die message, ag die boodskap vertaling sê so mooi, hy sê niks en niemand kan met hom kers vashou nie. Niemand kan eers naasten by met hom kers vashou nie. Niemand is sterker as hy nie. Man, dit moet jou som opgewonde maak, moet weet dat jou God is so sterk, dat maak nie saak waar die gaan vandag nie. Besigheidsman wat inluister, ma, ouer, kind, wie ook kan inluister, maak nie saak wat uitdagings jy mee geconfronteer word vandag nie. Ek wil hê jy moet vandag stop by, as jy nie dink, dat dan niemand so sterk is as jou God nie. Die een wat saam met jou is, wat saam met jou loop, wat saam met jou wandel, niemand is so sterk soos hy nie, en vir dit vandag gee ons om die eer. Kom ons bid saam. Dankie Heere dat niks en niemand teen ons kan kom vandag wat U nie sterker as is nie. Geen aanslag is sterker as U nie, Heere. U is die Here koning in ons leven en niks en niemand kan met U kers vasthou nie. En vir dit gee ons U vandag al die eer in die kosbare naam van Jesus. Amen, amen, amen.